Ek het vanavond vir ons een lied saamgebring van Stef Bos. Die liedse naam is die lied van, Stef Bos is ons nou Nederlander, so, hy sê so Ruth, die lied van Ruth. En in die lied, dis prachtig, is regtig, dis beautiful, sing hy ietsie van die verhaal van Rut. En in plaas daarvan het ek het nou vanavond weer vir jou opsom, wil ek sommer hê dat ons saam na die lied luister net en wil ek jou daarmee seën. Ek hoop jy geniet dit so baie soos ek. So kom ons luister saam na die lied van Ruth. Ik is een vreemde hier, ik heb mijn land gelost. Ik heb jouw pad gekruist, ik heb jouw spoor gevolgd. Jij hebt gezegd aan terug, moet niet op mij vertrouwen. Maar jij is een deel van mij, hoe kan ik zonder jou? En ik weet die toekomst is onzeker en die donker is dichtbij. En ik weet ons wacht een lang reis, recht door die woestijn. Recht door die woestijn. Maar jouw land is mijn land, jouw volk is mijn volk, jouw taal is mijn taal en jouw God is mijn God en jouw droom is mijn droom. Jouw pad is mijn pad, jouw toekomst, mijn toekomst en jouw hart. Is mijn hart, mijn hart. En ik weet jouw volk is bang voor ons wat anders is. Maar ik zal bruggen bouwen daar waar die afgrond is. En ik zal terug verlangen wanneer die wind zal waaien. Wat uit die noorden komt van mijn geboortegrond. Maar ik zal sterk wees en ik zal oorleven, want ik wil naast jou staan, al zal dit moeilijk wees. Al zal dit moeilijk wees, want jouw land is mijn land en jouw volk is mijn volk. Jouw taal is mijn taal en jouw God is mijn God. En jouw droom is mijn droom. En jouw pad is mijn pad. Jouw toekomst, mijn toekomst. En jouw hart is mijn hart. En jouw deel is mijn deel. En mijn brood is jouw brood. Mijn leven, jouw leven. En mijn dood. Is jouw dood. En wanneer die donker zal komen en jouw mensen mij ontwijken, zal ik mijn liefde geven totdat die haat verdwijnt. Totdat die haat verdwijnt. Want jouw huis is mijn huis en jouw angst is mijn angst. Jouw stilte, mijn stilte en jouw land. Is mijn land. Jouw land. Is mijn land. Het ek soveel dankbaarheid in my hart. Here, dat ek as deel van die nasies, Here, die Ou Testament kan vat, Here, en kan sê, hierdie woord is my woord, en hierdie brood is my brood. Julle Jode en julle Messias is my Messias, want julle God is my God.
Dankie dat ons dit vanavond kan bely, Heere Jesus. Dat U nog voordat die wereld geskep is, Heere, een plan gehad het met ons. En nie net met die wereld nie, Heere, maar met ons as individue. Heere, dat U ons deel gemaakt het van daardie plan. Heere Jesus, dat U die toppunt is van daardie plan. Heilige Gees, en dat U vir ons die versekering is, dat ons ook nie nou alleen is nie. Heere, dat ons deel is van een ander koninkryk, en van een ander bedeling, en van, Heere, deel is van U plan vir die wereld. En dan wil ons vanavond so met die afsluiting van hierdie reeks, ons kom sê, Heere, hier is ons, praat U dan vanavond nou met ons vir oulaas. En daar waar jy vanavond so sit met jou toe oor, kan jy net bewus wees van die Gees wat vanavond in jou is. Is nader aan jou as wat jou klere aan jou lyf is. Die Gees ken jou diepste wese. En hy doen die lewe saam met jou. En vanavond kan jy staat maak daarop, dat Jesus deur sy Gees vanavond homself aan jou wil openbaar. Jou wil bemoedig. Jou wil aanraak. Met jou verhouding wil hê. Dankie, Heere Jesus. Amen. Sjoe, dit is baie speciaal om so saam met medegelowiges dit net te kan sê, net om te dink aan hoe kleurryk die Gees is, dat hier soveel verskillende mense hier saam is, en om te dink die Heere het met elkeen van ons een ander verhouding. En praat verskillend met ons, ons beleef hom op verskillende maniere, en toch is hy so eg in elkeen van ons se lewe. Nou, ons het gisterend geëindig op so pragtige deel, nê? Nee. Daar waar Rut vir Boas sê, gooi die soem van u kleed oor my. En dit is vir my soos die hoogtepunt, die absolute hoogtepunt van hierdie boek, as Rut vir Boas sê, gooi die soem van u kleed op my. En as ons vanavond verder lees, dan is hulle nog steeds daar op die dorsvloer en hulle is nog steeds bezig om met mekaar te praat. Maar ek wil vir jou waarsku, hier kom 'n curveball wat jy al nie gesien het, kom nie. Hy is op pad, die curveball. Ons gaan in Rut 3 lees, van vers 11 tot 13. Boas praat met Rut, en dan sê hy vir haar, alles wat jy vra, sal ek doen. En een bietjie later sê hy, dit is nou wel waar, dat ek 'n losser is, maar daar is ook 'n losser wat nader familie is as ek. Bly vannag hier, en morgenoggend, as hy jou wil loskoop, goed, laat hy jou dan loskoop. Maar as hy jou nie wil loskoop nie, dan sal ek, so waar as wat die Heere leef, dit self doen. Bly nou maar lê tot morgenoggend. Nou, as ek hier trek, dan wil ek eerst net vir Rudolf vra, waar is Rudolf? Daar is Rudolf. Dan wil ek vir Rudolf vra, of onthou hy vir Dr. Nick Schmid, wat vir ons die briefs gegee het. Dr. Nick Schmid het een dag van hierdie gedeelte gepraat. Toe sê hy, hy het die minste gespoen en heel moontlik oop mond gesoen. So, ek sê dit net, maar dit was sy interpretasie gewees. Ok, so vanavond as ons trek by die losser, dan is die vraag net eers, ok, so wat is een losser? Wat maak een losser en hoe verstaan ons nou hierdie gedeelte? Ons het gisterend gesê, losser was die go-to guy gewees, wat jy naartoe gaan as jy uit die moeilikheid uit moet kom, en toe sê ons, lossers is nie meer net manne nie, lossers is deesdae dames ook, maar baie families het so'n go-to guy wat allemaal die heeltyd uit die moeilikheid uit help. En vandag
kan dit dalk soos 'n bietjie van 'n las wees. Dalk het jy so gesug, ek is die losser in my familie. Daai tyd was dit 'n baie groot eer gewees om die losser in jou familie te wees, want nie net enige een kon die losser wees nie. Om 'n losser te wees, moes jy aan twee vereistes voldoen. Die eerste is, jy moes 'n familielid gewees het van die persoon. Net 'n familielid kon iemand loskoop. Maar die tweede een is, jy moes in staat wees om dit te kon doen. Jy moes vermoend wees, jy moes ryk wees. Want jy moes so ryk wees, dat as mense na jou toe kom en sê, as jou familielede na jou toe kom en sê, ek het skuld, of ek is 'n slaaf, of ek kort hierdie geld, of daai geld, moes jy die finansiële vermoë gehad het om hulle te kan help. En Boas sê toe nou vir Rut, hoor die Rut, ek is 'n losser, maar daar's 'n nader losser, en ons moet eers met hierdie losser gaan praat, voordat ek net met jou kan trou. So dan lees ons hierdie transaksie wat gebeur het in Rut hoofstuk 4 vers 1. Boas het na die dorpspoort gegaan en daar gaan sit. Juist toe kom die losser van wie hy gepraat het daar verby. Draai af hierheen en kom sit hier, sê Boas vir hom. Die man het afgedraai en gaan sit. Boas kry toe nog 10 manne van die dorp se oudstes en sê vir hulle, kom sit hier. Nou, wat interessant is van die gedeelte, as ons nou net hier hierdie eerste vers lees, is, daar was eintlik, mens kan sien, hierdie skrywer wat hy skryf, was nie baie in sy noppies gewees met hierdie ander losser nie. En dis hoekom ons nêrens die naam van hierdie losser lees nie. As 'n ou dit direk vertaal, dan sal daar eintlik gestaan het, meneer wat se naam, meneer wie ook al, soos asof dit nie saak maak wie hy nou eintlik is nie, want hy is nou, hy is so half die slegte ou vir wie niemand respek het nie, want hy is die naaste familielid, maar hy kom nie sy verantwoordelikheid as losser raak nie. En Boas roep vir hom en sê vir hom, kom sit hier by my. Nou, bietjie later, soos wat ons aangaan in die gedeelte, gaan dit dalk vir jou 'n klein bietjie meer duidelik word, maar ek wil sommer so aan die begin sê, as ons dit lees, dat ons nou gesê het, Boas is die losser, is die Jesusbeeld. Rut is die beeld van die nasies. Naomi is die beeld van God se volk, van die Jode. Maar dan hierdie losser, hierdie ander losser, is 'n beeld van die wet. En daarom word die 10 getuies ook soos die 10 gebooie amper nader geroep, en 10 beteken ook volheid in die Bybel, om te sê die volle wet, die volheid van die wet was by hierdie transaksie teenwoordig gewees, by hierdie lossingstransaksie gewees. En dan lees ons verder, nadat hulle gaan sit het, sê hy vir die losser, die deel van die grond wat aan Elimelech, ons familielid, behoort, word verkoop deur Naomi, wat teruggekom het van die gebied van Moab. Ek het gedink, ek moet jou inlig en vir jou sê, neem die grond oor in die teenwoordigheid van diegene wat hier sit en die oudstes van my volk. As jy as losser wil optree, doen dit dan. Maar as jy nie as losser wil optree nie, sê dit vir my, sodat ek dit weet. Want daar is niemand behalwe jy wat as losser kan optree nie, en ek is volgende na jou. En dan, die man sê toe, ja, ek sal as losser optree. So jy kan nou onthou hoe die lossing story gewerk het, naaste manlike familielid, as daar 'n weduwee is, haar man het mos nou gesterf, dan trou hierdie losser, trou met die weduwee, en hy vat dan nou die grond oor en alles oor van hierdie weduwee, en saam kry hulle nageslag, maar alles wat gebeur, hierdie grond en alles wat hy, al die rykdom kan ek sê wat hy so by mekaar maak, is die rykdom van die weduwee en die weduwee se kinders. Dis waarom hierdie stelsel ingestel is. En is interessant, want hierdie stelsel is ingestel omdat God 'n bepaalde geregtigheid wou laat gebeur het. Jy sien, daai in die tyd toe Joshua hulle ingekom het in die beloofde land, toe was daar grond gewees, oral. En hierdie grond moes uitgedeel word aan stamme en families, en elkeen moes sy stukkie grond kry.
En dan lees ons iewers iets hier, en dalk is het belangrijk dat ons in 2023 in Suid-Afrika vir mekaar dit sê. Dit was nie Godse plan geweest vir sy volk, om hierdie verskriklike gaping tussen ryk en arm te hê nie. En daarom het hy, die lossingsstelsel was deel van die stelsel, om hierdie gaping weer gelyk te maak, sou dit daar kom, sodat mense nie so totaal en al verarm nie. Daar is een klomp verskillende reels gewees, as jy die wette van die ou Israel gaan lees, wat hierdie gaping probeer kleiner maak het, en so byvoorbeeld was daar na elke sekere aantal jare, was hierdie grond weer aan die oorspronklike eienaars teruggegee, aan die oorspronklike families aan wie dit behoort het, so dat daar nie die have and have nots is nie, hierdie baie ryk en baie arme mense nie. Maar hierdie losser, iemand sê, hierdie vreemde losser was een actuaris gewees, want hy kon mooi sy risiko's beplan. So wat word daar vir hom gesê? Daar word vir hom gesê, wil jy Naomi se grond oorkoop en met Naomi trou? En die ratte in sy kop, wat toe nou alles mooi uitwerk, sê vir hom, ok, so ek kan met hierdie weduwee trou, hierdie weduwee is te oud om kinders te hê, en dan gaan ek nou maar net haar moet saamsleep, en op die ou einde gaan die grond aan my kinders gaan, want sy is te oud om nog kinders te hê. En dan sê Boas vir hom, maar daar's eintlik gaan dit oor Rut. Sê, maar hier is, wat ons eerst net moet hoor is, hier is een virk in die story. Hier is of Boas gaan die losser wees, of die ander losser gaan die losser wees. Of genade, of wet. Of Jesus, of wet. Net een van die twee kan Rut se losser wees. Daar is nie een manier dat hulle dit saam of gemeng kon doen nie. Dis of die een, of die ander. En dan weet ek, as ek dit hoor, dan, en ek dink aan bekering, en ek dink aan ons verhouding met die Here, dan weet ek dat ons baie keer hierdie wil meng, nee. Ons wil baie keer sê, as hier vanoggend iemand vorentoe kom, en hierdie persoon sê, ek wil graag tot bekering kom, en ons weet hierdie ou het sulke sakke vol sondes, dan is dit vir ons so maklik om vir hom te sê, weet jy, die Here het vir al hierdie sondes gesterf. Die Here het vir jou gesterf, sodat daar niks is tussen jou en hom nie. Gee dit vir hom, en leef in sy vryheid, alles is vergewe. Maar iewers, en ons lees het so baie in Paulus se briewe, gebeur dit in ons lewens, wat ons dink, 10 jaar of 20 jaar of 30 jaar nadat dit gebeur het, as ons nou tot bekering gekom het en nadat ons in verhouding met hom is, dan kruisig ons onsself so oor die sondes wat ons in die goeders wat ons verkeerd doen en dan sê ons maar nou is dit nie so maklik om genade aan myself te verkondig nie, en is nie so maklik om genade uit te dra en uit te straal nie, want dan ewe skielik wil ons hier wet by die genade ingooi. En ga lees een bykie Paulus, en ga lees een bykie die briewe van Paulus, en sien hoe hy keer op keer sê, maar jylle het vir een sekere evangelie, het jylle mee tot bekering gekom, bly by daar die evangelie. Die genade is die evangelie, waarmee jylle tot bekering gekom het. Want Romeine 7, jy kan vooral Romeine 7 gaan lees oor die wet, en ek het hier van Romeine 7 vanochtend, of vanmiddag saamgebring, om saam met jou te lees nie. Maar Romeine 7 sê, dat voor Jesus was die mensdom, of dan nou die Jode, getrouwd met die wet gewees, en was die wet dit wat oor hulle gepraat het. Maar deur Jesus' sterwe, het hulle losgekom uit die huwelik, en kan hulle nou in die huwelik wees met genade. Kan ons in die huwelik wees wat na die lewe lei, en nie na die dood nie. Want dis wat Paulus sê, hy sê die doel van die wet was nooit negatief gewees nie. Die wet is nie sleg nie. Maar, omdat ons nie die wet kan nakom nie, lei dit vir ons na die dood toe. Lei dit nie vir ons na lewe toe nie. So Boas sê vir hom, die dag wanneer jy die grond by Naomi oorneem, en ook by Rut die Moabiet, wat die weduwee van die oorledene is, dan neem jy dit oor, so dat die oorledene se naam oor sy familie besit, kan voortleef.
Toe, sê die loser. Nee, dan kan ek dit nie, dan kan ek dit nie as loser vir my verkry nie. Anders bederf ek daarmee my familie besit. Neem jy my losingsreg oor, want ek wil nie as losser optree nie. Net een kon Rut vrykoop, en dit is Boas. Net een kon in haar plek vir haar sonde sterf, of kon in ons plek vir ons sonde sterf, en dit is Jesus. Onthou, ons het net al gepraat van die twee vereistes wat daar aan een losser was. Aan die een kant moes hy naaste manlike familie wees, en dit het Jesus vir ons kom word, nee. Hy het aarde toe gekom en een van ons geword. Daar is 'n plek in die Bybel waar Paulus selfs praat, en dan sê hy, Jesus is soos ons oudste broer, as het ware, so het hy een van ons geword. Hy het een van ons geword, maar hy is ook die enigste een wat het kon doen, omdat hy die enigste een is wat hierdie wet kon vervul het, en daarmee die bande wat die wet oor ons gehad het, kon hy verbreek het. En Paulus sê in Romeine 7, as hy dan oor die wet praat, dan sê hy, die ding van die wet is, dis nie sleg nie. Die wet sê net vir my, daar is nie, dit nie net dat ek die hele tyd als verkeerd doen nie, maar dat daar fout is met my, wie ek is. Rut die Moabitiese meisie kan nie verlos word deur die wet nie. Wie ek is kan nie, net Jesus kan dit doen. Want Jesus beweeg deur liefde en deur omgee. Toe gaan die gedeelte verder aan in Rut 4 en sê, wanneer dit gegaan het oor lossingsreg en ruiltransaksies, was dit vroeger in Israel die gebruik om enige saak te bevestig. 'N persoon moes sy sandaal uittrek en dit vir die ander party gee. Dit het dan in Israel as bekragtiging van die saak gegeld. Toe die losser vir Boas sê, neem die lossingsreg vir jou oor, het hy sy sandaal uitgetrek. So dis 'n simboliese ding wat gebeur het in Deuteronomium 11, dan staan daar vir die volk as hulle in die nuwe beloofde land ingaan, elke voetsool, elke keer as hulle trap op die grond, daai grond, soos jou sandaal op die trap, gaan aan jou behoort. En met die dat die naaste familielid sy sandaal uittrek en toe vir Boas gee, sê hy vir Boas, daai grond van Naomi is nou jou grond, dit behoort nou aan jou, en so is Rut losgekoop, en so was het moontlik gewees vir Rut om in hierdie huwelik met Boas te wees. Maar wat beteken hierdie vanoggend, vanaand, vir my en vir jou? Hoe maak ons hierdie op toepassing van ons eie lewe? Ek wil vir jou in Galasiërs 3 lees van vers 8 tot 14, want dit verduidelik vir ons ietsie van hierdie twee paaie, van die wet en van die genade. Galasiërs 3 sê, en omdat die skrif, dis so mooi, dit praat oor die Bybel nie, wat vooruitgesien het, en is ietsie wat ons nou al die afgelope week beleef het van die Bybel wat vooruitsien. En omdat die skrif dit vooruitgesien het, dat God die heidene op grond van hulle geloof regverdig sou verklaar. Dat jy heel in die begin het ons van Jesus gelees, wat gesê het, hy is die lewende brood, en toe hy praat van hy is die lewende brood, toe hy sê hy is die lewende brood, toe die mense rondom hom gevra, maar wat is die werke wat ons moet doen vir hierdie brood? En hy sê, glo net die een wat het gestuur het, en het staan dieselfde, hy sê, op grond van jou geloof word jy regverdig verklaar. Het die skrif die evangelie reeds vooraf aan Abraham verkondig, en jou sal al die nasies geseën word. Daarom word die mense wat glo, saam met die gelowige Abraham geseën. Trouwens, diegene wat op die uitvoering van die wet staat maak, val onder 'n vloek. Want daar staan geskryf, vervloek is elkeen wat nie hou by alles wat die wet geskryf staan en dit uitvoer nie. Hoor jy die vurk? Hoor jy die vurk of genade of wet? En dat niemand op grond van die wet voor God geregverdig word nie, is duidelik. Want die regverdige op grond van geloof sal hy leef. En die wet is nie gegrond op geloof nie. Christus het ons vrygekoop van die vervloeking van die wet, deurdat hy in ons plek 'n vervloeking geword het,
Want daar staan geskrywe, vervloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Die doel was dat die seun wat Abraham ontvang het, in Jesus Christus na die nasie sou gaan, en dat ons die gees wat beloof is, deur die geloof sou ontvang. So vanaand hoor ek net weer hierdie bevestiging, en dis waarmee Rut afsluit, om te sê, ek en jy is deur genade waar ons is. Ons het soveel kragtige ontmoetings hierdie week beleef, ontmoetings waar ons beleef het, waar ons die openbaring gesien het van gooi die soem van die kleed oor my, ons skuil onder die vlerke van die Here. Dis vir ons 'n veilige wegkruipplek. En dan wil ek hê dat ons vanaand moet hoor dat ons dit doen net op grond van die goedheid en guns van God, nie deur ons eie dade nie, net deur die genade. Jy sien, genade is ietsie wat ons baie keer in dogmas van raak lees, en jy onthou dalk die woord iewers uit 'n belydenisklas of 'n sonndagskoolklas, en dan dink ons dis 'n mooi onderafdelingkie van ons geloof. Maar eintlik is genade ons geloof. Ons hele geloof, dit wat ons glo, is genade. Ons glo net genade. En daarom, as ons hierdie ontmoetings met God het, gebeur dit altyd vanuit 'n plek van, Here, ek verdien niks nie. Ek verdien niks nie. En soveel keer in my lewe moes ek weer teruggetrek word na daai plek toe om te weet. Maak nie saak hoeveel keer ek op 'n verhoog staan en preek nie. Maak nie saak wat die besluit is wat ek in my lewe geneem het nie. Maak nie saak of het verkeerd of reg was, ek verdien niks nie. En veral, dink ek, ons generasie, Afrikaanse mense, mense wat in Christelike huise groot geword het, wat so saam met die woord groot geword het, ons neem baie keer hierdie vanselfsprekend op, om die genade hierin mis te kyk, om te dink, maar iewers is ons dalk 'n trappie hoër, of ons is 'n trappie nader aan God, want ons het dan hiermee groot geword. En mag ons besef, mag ons dit vat om te hoor, ons verdien dit net so min soos die volgende ou. En dan sê Rut 4 vers 13, Boas het Rut by hom geneem, en sy het sy vrou geword. Hy het by haar ingegaan en die Here het haar laat swanger word. Sy het aan 'n seentjie geboorte gegee. En hierdie seentjie, weet ons, as ons verder lees, dan staan daar, en Naomi het hierdie seentjie as haar eie aangeneem. En hierdie seentjie was in die voorgeslagte van Dawid, en hy was in die voorgeslagte van Jesus. Dit is my pragtig om te hoor, ons het gepraat van die beelde, om die beeld van 'n man en 'n vrou te hoor. Want elke keer in die Bybel is dit soos 'n vinger wat wys na die bruid en die bruidegom. Die bruid en die bruidegom. Ons wat die bruid is, Jesus wat die bruidegom is. En dan hoor ek hierdie Moabitiese meisie wat niks verdien nie, wat 'n randfiguur was, wat ver van Boas was, wat net deur goedheid en guns, deur die beskikking van God, op die regte tyd op die regte plek was, wat op die regte plek are opgetel het, wat guns gekry het in Boas se oë. Hierdie meisie kon nou op 'n stadsplein stap, en sy het, ek weet nie hoe hulle daai tyd gewerk of het sy Boas se van gehad of nie, maar in vandag se dae sou sy Boas se van gehad het. En as sy gepraat het, was dit asof Boas praat. En as sy besluite geneem het, was dit asof Boas besluite neem. Sy het die gesag van Boas saam met haar gedra, want sy was Boas se vrou gewees. En dis my en jou versekering wat die Here vandag vir ons gee, om te sê, sy gees leef in ons, en wanneer ons optree, tree ons met die gesag van God op. Ons is sy gestuurdes, ons is die kerk, want hy het die prys vir hom betaal, vir ons betaal. En natuurlik was daar intimiteit gewees. Ons lees die intimiteit wat uiteindelik lewe voortgebring het, nê. Hierdie intimiteit om te sê, hulle het mekaar ten volle geken. Ten volle het hulle hulle mekaar geken. En dan dink ek aan God wat ons innooi en sê, kom kruip onder die soem van my kleed in. Kom wees hier saam met my. Die kleed is so mooi, ek dink ek het dit gisteraand gesê.
Die kleed is so mooi as ek dink aan die Joodse mans wat vandag nog sal sê, as hulle daai Joodse kleed se oor hulle koppe gooi en hulle bid, dan is dit soos 'n klein tabernakel wat hulle bou om te sê, hierdie is nou my plek saam met die Here. Dis hoekom ek die kleed oor my kop gooi en bid. Maar as 'n Joodse man 'n meisie vra, dis wat ons gister uit Esegiël gelees het, as 'n Joodse man 'n meisie vra om te trou, dan staan hulle saam so onder sy kleed. Is in daai plek van intimiteit wat God vir my en jou innooi om te sê, ons kan hom ken. Ons kan saam met hom die lewe doen en die gevolg daarvan is lewe. En die gelykenis van die verlore seun, jy sal dit dalk onthou. As die verlore seun terugkom, en iets van my en jou is iewers in daai verhaal, as die verlore seun terugkom, wat doen die pa? Kan jy onthou? Hy haal sy kleed af en dan sit hy sy kleed so oor sy seun se skouers. En is so wat God vir ons terug verwelkom en sê, soos dit, my reinheid is jou reinheid, my geregtigheid is jou geregtigheid, my kleed is jou kleed, vat dit, glo dit. Ek wil afsluit, hierdie reeks afsluit en uit Openbaring uitlees, Openbaring 19 vers 6 tot 8, en dan gaan ek weer van vers 11 tot 16 lees. Dis die bruilof van die lam met die bruid. Die Here, ons God, die Almagtige, het sy koningskap opgeneem. Laat ons bly wees en jubel en aan hom die heerlikheid gee, want die bruilofsfees van die lam het aangebreek en sy bruid het haar gereed gemaak. En sy is toegelaat om blink klere van suiwer fyn linne aan te trek. Dis hoe hy ons aantrek, want die linne is die regverdige dade van die heiliges. Toe het ek gesien dat die hemel geopen is, en kyk, daar was 'n wit perd. Hy wat daarop sit, word getrou en waar genoem, en met regverdigheid oordeel hy en voer hy oorlog. Sy oë was soos vlammende vuur, en op sy kop was daar baie krone. En hy dra 'n geskrewe naam wat niemand ken nie, behalwe net hy self. En hy het klere aan wat met bloed deurweek is, en sy naam is die woord van God. Toe het die leers wat in die hemel is, geklee in blink klere van suiwer fyn linne, hom op wit perde gevolg. Uit sy mond het 'n vlamskerp swaard gekom om die nasies mee te tref, dis die woord nê. En hy sal hulle met 'n ysterstaf regeer. Hy sal ook self die parskyp van die geweldige toren van God, die Almagtige, trap. Op sy klere, by sy heup, is 'n naam geskryf: Koning van die konings en heerser van die heersers. Amen.